ik zeilen zal met al die jaren daar. Vroeg ochtend en nacht zand. Labor, labor, ik kom zeilen daar. Werk in schaar, ons lopen lang van zand. Good morning, boys and girls. Goeiemôre, seuns en dogters. Ek moet sê dat ek baie dankbaar is vir hierdie mooie geskenk. Baie, baie dankie vir almal wat daarby betrokke is. En dankie vir die IK in besonder. Waardeer het ongelooflik. Ek moet ook sê, vanoggend maak weer dat ek baie, baie lus is vir hierdie jaar. You know what? What an awesome feeling coming from my office and walking, and the row started there from the grade 8s up to here. What an awesome feeling. Hoe baie graad 8 is hier. En dit is lekker. En seuns en dogters, dit gaan net 'n rukkie vat, dan gaan jy so deel wees van die school. Ja, jy was die grootste verlede jaar en at the end of the year, in grade 7, you couldn't wait to come to high school, and some of your teachers couldn't wait as well. And you were the main peanut in the packet. And now, you are the smallest again. And that's how life works. Die graad 12 is nou die main peanuts in die pakkie, en volgende jaar is jy weer die jongste. So werk die mense lewe. Graad 12's, baie welkom terug, baie lekker om julle hier te hê. Ons verwag groot dinge van julle. And remember, the academics were also looking forward to see how well you are doing. Seuns en dogters, ek sien ongelooflik uit na hierdie jaar. I know it's COVID, but you know what, we must get over that. It's going to be here for 2-3 years. And we must make the best of it, because it's everywhere in the world, and everybody's struggling with the same problems. So kom ons maak dit 'n ongelooflike jaar, en ons gaan deelneem. En ek moet sê, dit was my ongelooflik hierdie naweek, toe ek op my huis is, en ek sien by die graad 8's als aanvang, en ek kry 'n video van die kreet wat julle sing, en ek moet sê, en dit het vir my hoendervleis gegee. En ek moet vir die prefekte sê, vir die IK, baie, baie dankie. Congratulations. You said to me that you are going to make this a big year. And I can see that you are going to do it. Ek wil vir die rest van die matriek sê, as jylle die selfde as jylle IK optree, gaan dit een van die grootste jare wees, wat ons baie jare gaan onthou. En jylle het gesê, jylle gaan die gees terugbring, en ek het dit in die naweek beleef. Baie dankie aan almal wat betrokke is hierby. Ek waardeer dit ongelooflik, en ek sien ongelooflik uit en na hierdie jaar. As ons sulke oulike graad 8 en sulke oulike matriek sê, wie kan ons keer? Wie kan Marinski stop? Ek sien uit na hierdie jaar. Baie dankie.